Vandag se inspirasie 1 Korinte 6 vers 12. Baie baie mooi gedeelte. Is een van die belangrike gedeeltes in die woord van die Here. Hy sê alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar ek sal my nie deur alles laat oorheers nie. So wat sê dit? As ons kyk na wet en nie wet nie en ons kyk na rein en onrein, dan besef ek dat ek in baie dinge ek is nie meer vas aan maak, raak nie, smaak nie, roer nie aan nie. Ek is nie meer vas aan goed wat ek nie mag geniet nie. Maar daar sekere tye wat ek moet dink oor ter wille van iemand se gewete wat swak is. Daar sekere tye wat ek moet dink en sê, weet jy, vir daai ou is hierdie goed nog alles verkeerd. Hy's eintlik nog op purity in die gees of op melk. Maar weet jy wat? Om vir 'n babietjie te wil steak forceer omdat jy voel jy's reg vir steak, kan jy hom kan laat verstik en sterf. Kom ons dink vandag dat ons nie ons laat oorheers oor sekere goed nie. Ons het vryheid in die gees. Ons het baie genade en guns en ons staan nie onder al hierdie wette en wettisme van mense en kerke nie. Nee. Maar op die einde van die dag moet ons doen wat Christus gaan behaag. What would Jesus do? Mag die Here u seën. Amen.